weet nie wie van julle voel soos ek nie, maar in hierdie tyd van die jaar voel dit vir my of ons moet klaar maak, of ons nou moet gaan asemhaal. En oor ons waarmee ons kom, is mense eintlik besig om voorbereiding te doen. Voorbereiding om op vakansie te gaan. Vanoggend toe ek vroeg uit die huis uit is daar al mense by my verby wat se kar gepak was, die waantjie is gehak, die fiets is op, hulle is op pad met vakansie. Mense is besig om opgewonde te raak. Dalk is jy besig om jou besigheid te sluit. Dalk is jy besig om die New Year's resolutions wat jy nie hierdie jaar by uitgekom het nie. Dalk is jy besig om voor te berei vir dit. Ek weet nie hoe hardloop hy nou vooruit nie. Dalk is jy besig om voor te berei vir die laaste, vir dalk 'n volgende inperking wat gebeur. Maar almal is nou besig om voor te berei. Almal is opgewonde oor Kersfees. En selfs in die kerk is mense opgewonde. Vir die wêreld is hierdie tyd Kersfees. Dis liggies en dis liedjies en dis geskenke. Maar in die kerk gaan dit eintlik oor, of in die kerk noem ons dit Advent. En soos ek nou gesê, dis 'n tyd van afwagting. Dis 'n tyd van uitsien. Dis 'n tyd van terugkyk. Terugkyk in die geskiedenis in waar daar voorspellings gemaak is oor 'n verlosser wat sou kom. Terugkyk na Jesus se eerste koms toe, maar ook uitsien na sy tweede koms. Ek weet nie wanneer laas julle by 'n troue was. 'n Troue het ons nou verskillende fasette. As mens by 'n troue kom, dan is daar ons nou die preekgedeelte wat God se woord is, en dan is daar die wetlike gedeelte waarmee die troupaartjie hulle beloftes aan mekaar beloof, en dan stuur die dominee ons almal uit, en dan gaan wag almal ons daar buite. Hoekom wag hulle daar buite? Waarvoor wag hulle? Gewoonlik as mense uitstap, dan kry hulle 'n handvol konfetti of hulle kry bubbles. Dis al bubbles wat ek moet kry vanoggend. As jy nou die bubbles in jou hand kry, wat doen jy met dit? Vra jy vir die persoon langs jou, wat gaan aan, wat moet ek met dit doen? As jy die konfetti in jou hand kry, wat doen jy? Vra jy vir die persoon, wat moet ek hiermee maak? Nee, jy gaan staan daar in 'n gangetjie en jy wag vir die bruid en die bruidegom om uit te kom. Hoekom? Want ons wil fees vier saam met hulle. En so het dit ook eintlik maar in die Bybel gebeur. Daar was 'n belofte gemaak van iemand wat sou kom, wat 'n voorbereider sou wees vir die verlosser wat sou kom. Weet julle wie is dit? Johannes die Doper. Ons gaan vanoggend 'n paar gedeeltes lees uit Johannes uit Johannes 1 vers 6 tot 8 en dan ook vers 19 tot vers 28. Julle is welkom om julle Bybels daar oop te maak, Johannes 1 vers 6 tot 8 en dan ook van vers 19 tot vers 28. Voor ons saam lees, kom ons bid net. Here, dankie dat ons vanoggend in U naam by mekaar kan wees. Dankie dat ons U woord kan oopmaak. Dankie dat ons kan opgewonde wees oor U eerste koms. Maar help ons ook, Here, om te besef dat Kersfees 'n uitsienfees is. Nie net na die geskenke, na die tyd saam met die familie, na die tyd weg, na die rustige tyd, maar ook 'n uitsien na die dag wanneer U weer kom. Wil U ook deur U Gees hierdie woord vir ons kom oopbreek. Ons bid dit in U naam. Amen. Dan gaan lees van vers 6 en dan vanaf vers 19. Daar was 'n man wat deur God gestuur is. Sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. En dan lees ek van vers 19. Die Jode en priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes gestuur om hom te vra, wie is jy? Toe hy hierdie getuienis afgelê en duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar, ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe, wie is jy dan? Is jy Elia?
Nee, ek is nie, sê hy. Is jy dan die profeet? Nee, hy geantwoord. Nou maar wie is hy dan? Ons moet 'n antwoord gaan gee aan die wat ons gestuur het, sê hulle vir hom. Wat het jy oor jouself te sê? Hy antwoord toe. Ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here reguit. Dit is soos die profeet Jesaja gesê het, daar was Fariseërs onder die wat gestuur is, en hulle het vir hom gevra, maar waarom doop jy dan as jy nie die Christus is nie, en ook nie Elia, en ook nie die profeet nie? Johannes het hulle geantwoord, ek doop met water, maar tussen julle staan daar iemand vir wie julle nie ken. Dit is hy wat na my kom, die se skoene ek nie werd is om los te maak. Dit het oorkant die Jordaan in Betanië gebeur, waar Johannes besig was om te doop. Wie was Johannes die doper? Wat weet ons van Johannes die doper? Ons weet, sy naam was Johannes. Johannes beteken, die Here is genadig. En as mens na sy groot prentjie gaan kyk, dan kom mens agter hoekom dit so is. Elisabeth, sy ma, het op 'n hoë ouderdom swanger geword. Dit was genade. Sy pa, Sagaria, het nie geglo dat sy vrou swanger is nie, en hy het stom geword, en hy het die opdrag gekry as 'n kind gebore word, as 'n seun gebore word, noem hom Johannes. Die feit dat hy weer kon praat, was genade. En die rol wat Johannes gehad het, was ook iets van genade. Hy moes gaan verkondig dat die een vir wie hulle wag, die verlosser op wie hulle wag, is op pad. Hy moes gaan verkondig oor die genade wat op pad is. Johannes is ook die doper gedoop. Hy het mense in die Jordaanrivier gedoop. En dit was nie 'n noodwendige godsdienstige doop soos wat ons ken vandag nie. Dit was meer 'n bekeringsdoop. Mense wat besef het, ek is op die verkeerde pad, ek moet my lewe reg kry vir dit wat gaan gebeur. Ek wil 'n draai maak voordat die een kom vir wie ons wag. Dan was Johannes ook 'n profeet gewees. En soos profete nou maar was hulle weird mense gewees. Hy was geen anderster as enige ander profeet gewees nie. Hy was baie vreemd gewees. Hy het in die woestyn gebly. Hy het klere gedra wat van kameelhare gemaak is. Ek weet nie hoe gemaklik is sulke klere nie. Dan het hy die klere vasgemaak met 'n leerbel, gordel, en hy het geleef van sprinkane en veldheuning. Ek weet nie hoe gesond so die eet is nie, maar dit is hoe hy geleef het. Maar hy was ook 'n dinamiese persoon. Hy was 'n persoon wat charisma gehad het. Die mense het gekom na hom, die mense is gedoop deur hom. Hulle was opgewonde oor die boodskap wat hy gebring het. Johannes is deur God gestuur om te gaan getuig. Hy is deur God gestuur om te getuig van die lig. Hy was nie self die lig nie. Hy moes net gaan getuig van die lig. So hy was net die instrument wat God gebruik het. En ek wil 'n ander voorbeeld die Griekse woord wat vir dit gebruik word, vir hierdie getuig gebruik word, is apostel, wat beteken gestuurde. So hy het sy opdrag van God afgekry. Sy autoriteit het van God afgekom. En al wat hy moes doen, is om die lig te gaan wys vir die mense. En die enigste maklike voorbeeld wat ek kon dink is 'n spieël. As ek in 'n spieël inkyk, wat sien ek? Sien ek iets anderster as wat ek is, of sien ek wat ek is? As ek na myself kyk, dan sien ek net myself. Die spieël kom maak nie 'n ander prentjie van wat ek is nie. Hy weerspieël net wat in hom ingaan. En dit is wat Johannes moes doen. Hy moes die lig vir die wêreld weerkaats. Hy moes vir die mense gaan wys wie is hierdie Jesus. Maar dit wat hy gedoen het, was nie 'n maklike opdrag nie. Hy het op 'n gevaarlike terrein beweeg. Ons het in die teks gelees, daar was in vers 19, die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes gestuur om hom te vra, wie is jy?
Hulle moes net daai vraag gaan vra, want die mense was onseker oor wie hierdie Johannes is. Hulle was onseker oor watter sekte hy mee besig is. Onder wie se autoriteit doen hy wat hy doen. Hulle gaan om, hulle vra vir hom, wie is jy? En dan het hy 'n baie verrassende antwoord. Hy sê nie vir hulle wie hy is nie, hy sê vir hulle wie hy nie is nie. Toe hulle vir hom vra wie is hy, toe sê hy vir hulle, ek is nie die Christus nie. Dis wat hulle wou gehoor het. Hy is nie die Christus nie. Daar's een of ander bekende teoloog wat gesê het, wat hierdie reaksie probeer saamvat het. Hy sê, dit wat Johannes bedoel met ek is nie die Christus nie is, ek is nie wat julle verwag nie. Ek is nie julle redder en julle verlosser nie. Ek het nie die woorde van die ewige lewe nie. Ek het nie die antwoorde op julle lewensvrae nie. Ek kan nie julle probleme oplos nie. Ek maak geen sin. Ek maak nie heel wat gebroken is nie. Ek kan julle nie van sonde bevry nie. Ek kan ook nie julle skuld op my neem. Soos die Jode vir Johannes vra wie hy is, en hy sê vir hulle, ek is nie die Christus nie, skets dit eintlik 'n baie mooi prentjie. So volgens sy eie getuienis sê hy dat ek is nie wie julle dink ek is nie, wie julle hoop ek is nie. Ek gaan net vir julle kom wys wie die een is. Ek gaan julle heen wys na die een vir wie julle wag. Dit het ons in vers 6 tot 8 gelees. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Hierdie lig waarvan hy moes getuig, is die lig wat geloof wek. Hy is nie die een wat die geloof wek nie. Die lig wat hy weerspieël. Soos as ons in 'n spieël inkyk, die refleksie, dit is wat die geloof wek, nie anders nie. Sy doel en sy bestaan was God gegewe. Calvin het ook geskryf dat Johannes sy gesag by God gekry het. En as jou gesag van God afkom, kan jy nie mense mislei nie. Dan moet jy eerbaar wees in dit wat jy doen. Dis hoekom hy vir hulle gesê het, ek is nie die Christus nie. Hy het net kom doen wat hy geroep is om te doen. Nou wat interessant is van Johannes die Doper, of van die voorbereider wat sou kom, is mens lees in die Bybel van die persoon wat sou kom. Mens lees op 'n paar plekke van hom, in die Ou Testament in Jesaja 40, en dan in Maleagi, en dan aan die begin van Lukas ook. Ek gaan net vir julle in Jesaja 40 vers 3 tot 5 lees. Daar staan, iemand roep, maak vir die Here 'n pad in die woestyn. Maak in die barre wêreld 'n groot pad vir God. Elke laagte moet opgevul word. Elke berg en rand moet gelyk grond word. Elke bult moet 'n gelyke word en elke koppie 'n vlakte. Dan sal die mag van die Here geopenbaar word. Al wat leef sal dit sien. Die Here self het dit gesê. As mens hierdie gedeelte lees, dan hoor 'n mens iets van vreugde wat op pad is. Daar's 'n opgewondenheid. As mense dit sou hoor, dat hulle pad gelyk moes maak, sou hulle baie mooi geweet het. Daar was konings in daai tyd gewees, en die konings het oorlog gemaak teen mekaar, en as een koning se soldate die ander koning se soldate oorwin het, dan het die nuwe koning eintlik mag gekry. En dan moes sy mense 'n pad vir hom gaan voorberei, want die nuwe mense moet ook hulle nuwe koning sien. Ek dink vir party mense was dit lekker as daar 'n nuwe koning kom, maar ek dink vir ander mense was dit moeilik as daar 'n nuwe koning kom, as hierdie pad gemaak word. Of as 'n mens aan 'n hedendaagse voorbeeld moet dink oor 'n pad wat gereed gemaak moet word. Weet nie of julle onthou verlede jaar toe die Springbokke die Wêreldbeker gewen het. Toe hulle teruggekom uit Suid-Afrika, wat het hulle gedoen met hierdie William Webb Ellis beker wat hulle gekry het? Het hulle dit iewers in 'n glaskas gaan sit om dit net daar te sien? Nee, hulle het 'n roete beplan, hulle het busse gehuur, hulle het mense opgewonde gemaak, hulle het deur die strate gegaan, sodat mense kan sien
wat die springbokke verwag het. En dit is wat moet gebeur met die pad wat voorberei word. Daar moet iemand moet kom en sê, dit waarvoor julle gewag het, die verlosser waarvoor julle gewag het, is op pad. Julle moet net uitkyk vir hom. So as God sê die pad moet voorberei word, dan dink ek skep die mense moed. Die mense was in daai tyd in Jesaja se tyd was hulle in ballingskap gewees, en as hy sê daar moet 'n pad voorberei word, dan kan die mense opgewonde raak, want die verlossing is op pad. En dit het eers 'n klompie jare later gebeur, maar die verlossing gaan kom. Ons kan opgewonde wees. Ons moet net mooi weet waarna ons moet kyk. Die boodskappe wat deur die Here gestuur word, Johannes wat deur die Here gestuur is nie daar vir homself nie. Hy is nie daar om sy eie agenda te dryf nie. Hy is nie daar om sy eie boodskap te verkondig nie. Hy is daar om die Here se boodskap te verkondig. Johannes het nooit in sy bediening het hy die fokus op homself aanvang. Hy het nooit die lig na homself toe laat skyn. Hy het altyd net die lig weggeskyn van homself. Hy het 'n baie spesifieke opdrag gehad. Hy moes net 'n pad toe voorberei. Hy moes net vir die mense kom wys wie hierdie Jesus is. Daar honderde, duisende mense by Johannes verbygekom om gedoop te word. En eendag, terwyl hy besig is om mense te doop, het hy opgekyk en hy het iemand gesien en hy het die volgende woorde gesê: daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê, na my kom daar 'n man wat voor my is, want hy was voor my reeds daar. Ek het self ook nie geweet wie hy was nie, maar ek het gekom en ek doop met water sodat hy aan Israel bekend gestel kan word. Toe hy vir Jesus sien, toe sê hy vir die mense, daar is hy. Hy het nie die fokus na homself te gebring. Toe kom Jesus na hom toe en hy sê vir hom, maar ek wil ook gedoop word. En aanvanklik het Johannes gesê, nee, ek wil nie doop nie, ek is nie werd om jou te doop nie. Wat gebeur toe Johannes vir Jesus gedoop het? Toe Jesus uit die water uit opkom, toe daar 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug. En dit is die einde van Johannes die Doper se bediening gewees. Johannes die Doper het 'n baie kort bediening gehad, miskien 'n paar maande. Hy het net die opdrag gehad om die mense te wys waar is die lig. Hy het die opdrag gehad om mense opgewonde te maak oor die persoon wat kom. So sy doel op aarde was net om te sê, of net om die pad gelyk te maak, gereed te maak. Sy opdrag op die aarde was net om mense gereed te maak. Amper soos wanneer ons by 'n troue met die babbels buite die gebou staan en wag en opgewonde is. Dit is wat hy moes doen. Hy moes mense opgewonde maak oor wat kom. Hy moes net sê, daar is die lam van God, die een vir wie hulle gewag het. Johannes het in sy kort bediening eintlik baie meer gedoen as wat ek dink ons ooit sal kan besef. Hy het geweet wat sy doel is. Hy het geweet hy moet mense opgewonde maak. Hy het geweet hy moet die lig net reflekteer. Hy moet vir die mense wys waar is die lig. En ek en jy het daai selfde opdrag gekry. Ek en jy het ook die opdrag gekry. Dit is die evangelie. Ons het ook die opdrag gekry om mense opgewonde te maak oor Jesus se koms, sy eerste koms, maar sy tweede koms ook. En ons het ook die opdrag gekry om die lig wat in ons is te reflekteer, sodat die mense wat rondom ons is, wat saam met ons beweeg, kan sien, daar's iets anders in my lewe. En om mense opgewonde te maak oor Jesus se koms, het eintlik maar twee dele. Die eerste deel is, ons moet mense opgewonde maak oor Kersfees. Weet nie hoe voel julle oor Kersfees nie? Weet nie hoe vier julle Kersfees nie? Maar ons moet mense opgewonde maak oor Kersfees. Nie die wêreldse manier van Kersfees, maar ons moet vir mense sê, hier is waaroor Kersfees regtig gaan. Christus het gekom.
sodat ek en jy die ewige lewe kan kry as ons in hom glo. En dan moet ons ook mense opgewonde maak oor sy tweede koms. Net soos wat Johannes die doper mense gedoop het wat dalk nie op die regte pad was nie, wat gesê het ek wil 'n draai in my lewe maak, moet ons nog vir mense kan sê, my lewe, jou lewe lyk dalk nie soos wat dit moet lyk nie, ons moet 'n draai maak, ons moet gereed wees vir wanneer Jesus kom. Ons moet nie te besig wees nie, ons moet opgewonde wees oor sy tweede koms. Ons as Christene mag nie ophou om vir mense te laat uitsien na Kersfees. Ons mag nie ophou om hulle opgewonde te maak daaroor. Want ek dink, dit is nog my en jou wens om eendag in die Here se teenwoordigheid te wees. Nou wil ek afsluit met 'n vraag wat ek myself vra, maar 'n vraag wat ek ook vir jou wil vra vandag. Eintlik 2 vrae. Is jy besig, is ek besig, is jy besig om mense opgewonde te maak oor Jesus se eerste koms? Maar ook oor sy tweede koms. Gaan leef jy die evangelie, die opdrag soos wat Jesus vir ons gesê het? En kry ek dit reg? Dit vra ek vir myself, kry ek dit reg om die lig wat in my is te reflekteer sodat ander mense die lig kan sien? Wil ek ook vir jou vra, kry jy dit reg om die lig wat in jou is te reflekteer sodat die mense om jou ook die lig kan sien? Kom ons bid saam. Here, dankie vir u goedheid, dankie vir u guns, dankie vir u genade. Dankie Here dat u lewe. Dankie dat u een keer al reeds gekom het en dat ons kan opgewonde wees daaroor. Dat ons kan opgewonde wees oor hierdie Kerstyd, omdat ons weet ons herdenk die eerste keer wat u hier was. Maar Here, dankie ook dat ons kan opgewonde wees oor die tweede keer wat u gaan kom. Die laaste keer wat u gaan kom. Die keer wat alles gaan verander, wanneer ons dan van daar af vir altyd tot in alle ewigheid by u en u teenwoordigheid gaan wees. Help ons ook Here om met hierdie opgewondenheid in ons te leef, sodat mense rondom ons dit ook kan sien. Dankie dat daar iemand soos Johannes die doper was, wat net 'n opdrag gehad het om vir mense te wys wie is die verlosser. En Here, help ons om ook so te leef dat mense deur ons lewe sal kan sien dat u die verlosser is. Dankie Here dat ons aan die einde van 'n jaar gekom het, wat sy eie uitdagings gehad het, en dat ons ook in moeilike tye diep bewus kon wees van u. Dankie dat ons in afhanklikheid voor u kan buig, Here, en dat ons kan bid vir uitkoms wat die ekonomie aanbetref, uitkoms wat die toekoms van ons land aanbetref, uitkoms wat ook reën aanbetref. Here, as mens buite kyk en mens sien hoe verdor die gras, dan besef ons is so afhanklik van u. Dat u ook in die grootheid vir ons kon voorsien. Here, dat hierdie tyd wat vir ons voorlê 'n kosbare tyd sal wees waar ons net meer en meer op u sal fokus. Dankie dat ons dit kan bid in Jesus Christus se naam. Amen.